En ek het jou lief, sê die Here. Jy is nie wat mense van jou sê nie. Jy is wie God jou noem. Wanneer sy stem harder word, is die wêreld se kom rus in jou hart. Die Here Jesus help jou om jouself te sien deur sy waarheid. God se opinie van jou is die enigste een wat bly staan en wat die waarheid is. As jy nie goed voel in jouself nie, moenie dit glo nie. As iemand dit van jou sê, moenie dit vat nie. Want God het jou gemaak en hy het jou met 'n doel gemaak. Ek wil 'n bietjie vir jou hierdie stukkie lees wat ek gekry het oor 'n moeder se liefde, en ek gaan vir julle elkeen het ek so ene afgerol en ek gaan dit vir julle gee. 'n Ma is die getrouste vriend wat ons ooit kan kry. As krisisse ons oorval, as ons voorspoed in teenspoed verander, as ons mooi weervriende ons in die steek laat, as probleme op ons toesak, sal sy steeds aan ons vashou en haar bes probeer om deur haar deurwinterde raad die donker wolke te laat verdwyn en vrede na ons hart te laat terugkeer. Moederliefde is 'n wonderbaarlike stof wat God vermeerder as hy dit uitdeel. Haar liefde is soos 'n skitterblink ster in die lewe, 'n baken van hoop, sterk en onfeilbaar, 'n lig wat jou lei deur die donderstorms, 'n lieflike meesterstuk uit die hand van God. Nou ek wil vandag vir julle sê, daar's baie verskillende mammas. En daar is ons wat nie meer 'n ma het nie. Jy's 'n biologiese ma, jy's dalk 'n stiefma, ek is 'n ma en 'n stiefma. Jy's 'n geestelike ma, jy's 'n mentor ensovoorts. Alles van daai is 'n ma-figuur. En jy is een van hulle. Party van ons dink aan iets slegs as ons dink aan 'n ma. Maar die meeste van ons dink aan lekkerte en moois as ons dink aan ons ma. En ons moet altyd onthou, die lewe is baie kort. Kom ons geniet ons ma's en mekaar terwyl ons kan, terwyl ons hier is, terwyl ons hier is vir mekaar. Sodat die dag as jou ma haar laaste asem op aarde uitblaas en nie meer hier is nie, moet jy kan sê, dankie Here, dat ek haar voluit geniet het, dat ek genoeg liefde vir haar gegee het, dat ek haar geniet het, dat ek saam met haar goed gedoen het, dat ek alles wat ek kon gee vir haar gegee het. Moenie die een wees wat gaan sê, plaas dat ek maar. Dan is dit verby, dis klaar, dit help niks nie. En dit bring baie hartseer. Ek het vir julle elkeen met baie liefde 'n ietsie kleins gemaak.